Ek is Andrei Swanepoel. Is 28 jaar oud. Ons boer hier in die Robertson area op Appelsdrif met en Mondesir in De Hoop, en ons boer steenvrugte, sitrus, klein bietjie wyndruiwe en ook groente, kopkool onder andere. Ek is Frans van Rossouw en ek boer met tafeldruiwe in die Heksriviervallei. My liefde vir boerdery het begin van 'n baie jong ouderdom af. Ek was bevoorreg om groot te raak op die plaas waar ek vandag boer. So ek was nog altyd lief vir die boerdery en sy mense en daarom het ek later ook besluit om in landbou te gaan studeer. Ja, ek is Gordon Anderson, ek boer hier in die Greyton omgewing. Ja, ons boer met appels en pere. Dis vir my 'n groot liefde. Al 5 jaar hier op die plaas Oeversig. Ons is in die Overberg, soos ek sê, Greyton. Ek is Herman Heinz. Ek boer hier in Stellenbosch met 125 hektaar wingerd en 'n 450 stog varkeenheid. Ja. Ek is Jacob Rover. Ons boer hier so met kernvrugte, steenvrugte en groentes in die Klein Karoo area hier by Berrydale. So ja. Hi, ek is Mario Lombard hier van George. Ek boer met avos en vleisbeeste. Is Musa Mfengu. I'm a production manager here at Waver and Berries. Waver and Berries is in Tulbagh. This farm, it is 36.6 hectares. Ek is Neil Brouwer, ek boer in die Ceres in Prins Alfred Hamlet omgewing met vrugte, appels, pere, perskes, pruime, pruimedant.